Ek's Willem Bartels en is heerlik om weer saam met jou te kuier. Ek wonder wat sou gebeur het as ek 'n klein mikrofoontjie gevat het en iewers in jou huis weggesteek het. Ek wonder wat sou ek oor daai mikrofoon gehoor het. Sou ek 'n gemoun en 'n gegroun, sal ek 'n groot stuk negativiteit gehoor het dat die fout van hierdie situasie waarin ons is by 'n klomp ander mense lê. Sou ons gehoor het hoe daar 'n kritiek is teen die owerhede en wie weet wat nog alles? Of sou daar daarom so hier en daar 'n positiewe noot gewees het van hoop en van dankbaarheid en van positiwiteit? Ons het nou al gehoor van Noag in sy situasie. Ons het gepraat oor Josef in die tyd van sy inperking. En miskien moet ons 'n bietjie kyk na Paulus en Silas. Want in Handelinge 16 vanaf vers 23 af is Paulus en Silas in 'n verskriklike moeilike situasie. Vanweë die feit dat Paulus deur die gees van die Here 'n vrou, 'n vreemde vrou met 'n vreemde gees bevry het, het die stadsbestuur hulle gevang, hulle klere uitgetrek en hulle verskriklik geslaan en toe hulle toegesluit. Maar nie net toegesluit nie, hulle voete in houtblokke gesit en toegesluit en 'n wag by hulle gesit. En in middernag, toe die wag na hulle toe kom om te kyk of alles reg is, het Paulus en Silas lofliedere gesing. Hulle het dankbaarheidsliedere gesing, omdat hulle geweet het, al is hulle in hierdie verskriklike situasie, hulle God wat hulle aanbid, verander nie. Hy bly dieselfde en hulle kan by hom skuil. Want in 1 Tessalonisense 5 vers 18 staan daar: "Wees in alle omstandighede dankbaar." En natuurlik ontken ek en jy nie die moeilike situasie en die moeilike uitdagings wat ons nou in die gesig staar nie. Maar wat ons weet, ons God verander nie. Ons kan by hom skuil. Al is ons toegesluit in 'n tronk, ons kan lofliedere sing. Ons kan 'n COVID-19 dankbaarheidslied sing, omdat ons God goed is. Mag die Here sy goedheid in hierdie tyd, ten spyte van moeilike omstandighede, aan jou bewys. Hemelse Vader, ek bid vir elke een wat na hierdie video kyk. Mag U hom of haar in die holte van U hand hou, midde in hierdie storms, dat ons lof en eer aan U kan bring en 'n lied van dankbaarheid kan sing. Amen. Die Here seën jou.